Suster, is 'n bietjie van 'n ongemaklike besoekie. Maar inteendeel, ek het nooit gedink dit gaan tot op daai punt kom nie. Dominee, waarvan praat jy nou? Soos jy weet, is ek alleen hier op die dorp, suster. Dominee, asseblief. Ah, ah. Nee, jy ook nie. So kan dit gaan nie. Wat laas gebeur het, was 'n fout. Hy moes van beter geweet het. Ekskuus, suster. Die antwoord is nee. U het my nou heel verwar, jette. Wat gaan met julle dominees aan? Suster, seker. Dit sal nie lank wees nie. Dominee, laat my nou baie ongemaklik voel. Ek sal bly as jy maar liewer loop. Suster, is geensins my rede om u ongemaklik te laat voel nie. Is net dat meeste van die gemeentelede aanbeveel het dat ek na u toe kom. Hulle het gesê u sal miskien die geldjie waardeer. En dit nogal vir geld. Dominee, wat dink jy van my? Hè? Nee, suster. Soos ek sê, die gemeente het aanbeveel, veral suster Rosemary, was oortuig u kon my help. Dominee, weet jy wat, daai Rosemary? Ek sê spyt, ek het haar van die stoep afgestoot hier. Toe breek sy haar heup en ek is bly hoor, want sy is voorbarig. Hoekom kan sy nie vir jou die goed gee nie? Suster, sy kan ongelukkig nie, haar huis is vol. En sy kan nie nog 'n gas huisves nie. Oh, wow. Kom terug. Ek sê, suster Rosemary sal my nie verblyf kan gee nie. Dominee, soek jy blyplek? Ja, suster, vir die volgende week. Waarvan het u gedink praat ek? Nee, dominee, jy kon net straight gesê het jy soek blyplek, alsof jy 'n preek te wees. Ek was besig om tot by die punt te kom. Suster, ek neem aan u het my verkeerd verstaan. Dominee, gaan binne in jou gesig sê ek het jou 100% verkeerd verstaan. Suster, waarvan het u gedink praat ek? Ek dink dominee praat van die besigheid van laas van die dominee bly hier by ons vir die week, is fyn. Is u seker? Natuurlijk dominee. Vreeslik dankie, suster. Baie dankie. Ag, jene, dit word opreg waardeer. Onvoorsiene omstandighede, u weet hoe korrup is ons land. Hierdie vrou het my beloof dat my verblyf bespreek en betaal is, maar ongelukkig is ek nou in hierdie penar nie. Maar dankie. Alles reg, dominee. Ai, wie wat mense nie deesdae sal doen vir geld in die tyd soos die nie. Môre, dominee. Ah, môre die jong dogter, môre. Dominee, sien ons dan later, né? Is afgespreek. Definitief Ja. tot later. Dankie, suster. Alright. Waardeer opreg. Goed so, dominee. Groete daar. Ja, groete. Twee suiker asseblief, dankie. Hey. Hi daar, Sarie van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dat help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.